Is die grootste skramskakel nou by die Absa Wille Klaver sporttoernooi. En Tyrese Plaatjies definitief die kleinste agste man. En is Plaatjies wat, nee, is tog Leeuwen Pretorius wat opgepik het. Nou Plaatjies terug na de Villiers. Sake wat nie heeltemal klop Disselboom verloop het daar nie. Pret. Goeie duikslag deur sy direkte opponent Proppie van der Berg en nog 'n strafskop aan Oakdale. Oakdale wat die rolmaalbeweging van stapel stuur. De Villiers met die fop aangee en De Villiers wat oormars. Jacobus de Villiers. Hou eers hier vir CT Vosloo op. Hy maak geen fout nie, ekstra 2 punte. En hy draf terug soos 'n loskakel wat oorgeskop het. Later in 1927 word daar Lightly wat opgaan. Vinnig afgetrek, skeieregter die is tevrede met daardie aftrek van die lyn staan, maar dis de Villiers wat net te goed is. Ja, is nie aangeslaan nie. Is nie vorentoe van die kop af nie, ou seun. Scheffer. Ja, daai sal baie interessant op die kyk weer wees. Weet nie of Pret heeltemal daardie bal verwag het nie. Ja, en is weer Proppie van der Berg wat gestraf word. 3 keer in 'n ry. Die 560 kg wêreldkampioene. Vosloo wat vorentoe kom, tref goed. Vla wat omhoog skiet. En die voorsprong vir Oakdale 10 punte. Ja. Dinge wat nie heeltemal regloop aan die voorry op hierdie stadium nie. Die binnekant toe gaan en dit kan nog strafskoppe teen Garsfontein wees. Balbesit vir die Garsiebere. Johan du Plessis, hulle hoofafrigter, sal sake fyn dophou en is 'n strafskop vir Garsies. Voormalige Springbok heel agter betrokke met die afrigting van Hoërskool Garsfontein. Gous wat oombliklik omdraai. 3 punte vir Garsfontein, hulle eerste punte in hierdie kragmeting. Hy is nie tevrede met die skramtraject van Kai Pratt nie. Sjoe, swak skop in die middelveld in. Nie naby aan die kantlyn, die gaan hulle die prys daarvoor betaal. Pretorius kry weg na Reinhard Viljoen. Steekskoppie. Hy sit self agterna. Goeie agste man spel Laurens de Jager. Net op die nippertjie. Val hy terug. Dan word Keen afgestorm en Viljoen wat oormaak. Reinhard Viljoen. Die buksie van die heel agter. Jy kan hom eenvoudig nie uit die aksie hou nie. Nee, hy trek voor. 15 punte teenoor 3. Maar Reinhard Viljoen altyd deel van die aksie. Hou hom dop. Hy sien Keen gaan skop. Maar akrobaties storm hy daarin af. Val vir hom toe. Van der Berg wat gewag het, hy het nie ontvang nie. Hy gaan moet skoonmaak daar, Loan van der Berg. Joshua Gous. Plaasvervangers reeds op die veld, Justin Blom. Loan van der Berg, om die hoekie kom hy. Maar word opgetel deur JJ Fourie. En het hy aangeslaan. Die hoekie gekom met kwade bedoelings. Ons weer kyk. Klein kantjie wat gespeel word. Van der Berg, hy word vasgevat. Dan reg deur die middel kom JJ Fourie. Fantasties tref hy hom. Dan is nog 2 punte vir die Garsiebere net voor rustyd. De Villiers. Fop aan gee. Plaatjies, Vosloo. Lightly 'n man met baie vaart. Hy word goed opgehou en dan word hy opgepik en vorentoe geskop deur Stewart. Maar dis MC Baartman. Wat iets beduie daar na die assistent. Suksesvolle strafskop hier kan die voorsprong na 2 laat krimp. Ja, hy het sy skopstewels ingepak, Joshua Gous. Lightly tot dusver die teiken gewees in die lynstaande. En is weer Liam Lightly wat agterin palm. Goeie verdediging deur Derek Potgieter. Nog 'n strafskop aan Oakdale. Hy is fantasties in die lyn staan, Liam Lightly. En momentum vir die rolmaalbeweging van Oakdale. Dis de Villiers wat oorbars. Johannes de Villiers, die graad 11 agste man. Absoluut fantasties. Strafskop aan die Garsiebere. Die lynstaanwerk sukkel op hierdie stadium. Voor hy wat inneem. En nou is dit alle rolmaalbeweging met momentum. En Kai Pratt wat probeer keer. En hy het gekeer. Fantastiese spel, maar is 'n straf 3. Want het was onwettig. Van die kant af gekom Kai Pratt. Goeie opvolgspel deur die agste man. Op die voorvoet, die Bere 15-14 op hierdie stadium. Pasensi. Yuvraj George. Nog min hardloopkans gekry. Nou word hy opgetel en teruggedra. Blom. Het was Proppie van der Berg. Bres geslaan in die middel van die veld. Fantastiese spel deur Kwagga van der Vyver. Kwagga van der Vyver. Vroeger gesê hy kan hakrok speel. As ek so na hom kyk, kan hy ook 13 center speel. En as Joshua Gous wat verspot maklik die 2 punte byvoeg in Garsfontein. Burger wat 'n groot impak maak sedert hy op die veld verskyn het. Ozzy Foster. Oh, daar's probleme. Daar's probleme. Man uit soos 'n kers op die naad van sy rug. Maak reg om te skop. Hy kry nie heeltemal die afstand wat hy sou voorwens nie. Foster wat mooi wegkry. Nou CT Vosloo. Soek die spasie op. Goeie loopie deur Vosloo. Kai Pratt, daar trek hy. Vars bene Kai Pratt. Meter kort. Maar is ook wel wat oorbars. En Kai Pratt maak 'n oombliklike verskil. En hy oorheers die tweestryd met Prop van der Berg vandag hier in Kimberley. Uitstekende voete, binnekant toe, buitekant toe. Kyk net eers daar, hy klop 1 of 2 manne en dan speel hy terug na Kai Pratt toe. En Pratt wil daar deurgaan. Hy besluit hy gaan self deurgaan, dan word hy plat getrek 'n meter van die doellyn af. Maar dis Tiaan Augustyn wat net op die regte tyd op die regte plek is en hy val oor in die nommer 4 trui vir nog 'n 3 vir Oakdale. Sal hierdie pak voorspelers van Oakdale dan maar goed doen? Wel, hulle is 8 manne, die pak voorspelers. Die skramskakel. Nou Jacobus de Villiers wat vir homself al loswikkel. En dan trek hy, kry weg na Pretorius. Hy wag vir sy ondersteuning, Ozzy Foster wat bykom. Gulde geleentheid vir Outeniqua. Maar besluiteloos. Kai Pratt. Stormram loop hy verloor vorentoe. Dis hier 'n strafskop vlak voor die pale. Suiwer tussen die pale deur. Meintjies. JP Meintjies op die voorvoet. Keen wat rondkyk, Loan van der Berg wat kry. Nog 'n strafskop voordeel, hierdie een vlak voor die pale. Kom maar meer, Zian Erasmus net kort. Nee. Hulle gaan terugkom vir die strafskop. En hier moet nou 'n besluit gemaak word, Adrie Egter. Maar die druk van hierdie geleentheid is baie. Gous maak geen fout nie. En ons het so 10 minute gelede gesê, sal 'n gelykop uitslag hier die beste ding wees. Die Hoër Landbou Oakdale 30, die Garsiebere 30, 'n fantastiese advertensie vir skole rugby in Suid-Afrika.